Wild and Wonderlik is proudly brought to you by Kriek Wildlife Group. Dis tyd vir Wild and Wonderlik. Ons kuier hierdie week saam met Jacques Kriek van die Kriek Wildlife Group en hy vertel ons meer oor hul opkomende veiling. Die Wildboer van die jaar toekenning is hierdie jaar toegeken aan Warrick Barnard en ons bring vir jou insetsel van Cape Wildlife. Ons het vandag vir Jacques Kriek van die Kriek Wildlife Group hier by ons in die ateljee. Baie dankie dat jy vir ons tyd gemaak het vandag. Baie dankie vir die voorreg. Ek het hier in my dagboek, die 21ste April is die Kriek Wildlife Group se veiling. En ons wil natuurlik alles daarvan weet. So vertel soveel as moontlik. Ek is eintlik maar 'n stil ou, so ek gaan nie baie praat nie, maar dit wat ek wel kan sê is, dit gaan een van die veilings wees van die jaar met genetiese diversiteit, verskeidenheid van spesies en lotte. Met die 40 of so gasverkopers wat ons daai het, kon ons regtig uitgegaan het en van die beste diere van al die gasverkopers gaan kies. So ek is ongelooflik opgewonde ten spyte van die ekonomie en 'n wildbedryf wat bietjie sukkel op die oomblik. Sien ek uit na goeie pryse en baie markverwante pryse en bo-markverwante pryse wat ek dink gaan vir ons 'n goeie benchmark gee van wat die pryse gaan maak vir die res van die jaar. Jy vertel van daardie diere wat daar gaan wees, daai genetika. Is daar van die diere wat vir jou seker is wat uitstaan, genetika wat jy van wil vertel? Ja, daar's besonderse diere. As jy my verskoon, sal ek net 'n lysie vir jou vinnig lees want daar's soveel highlights. Dit is asof die hele veiling 'n highlights pakket is. Ons gaan begin byvoorbeeld met 'n 35 duim buffelkoei wat pragtig is. Daarso is 24 duim round koeie op die veiling. Van JAG.TV, Doppies Nelle die buffelkoei. Dit deel het 'n 30 duim Nyala bil byvoorbeeld. Hy het oeye dragtig van 'n 33 duim bil eyster. Ons het vir Adriels met 'n 46,5 duim buffelbil. Kongoni het 'n 33 duim seibelkoei en 'n 29,5 duim goue willebeesbil. Ons het vir Karoo Experience daar wat die grootste springbok ram, Damara ram, nog op veiling aanbied. Hy word binnekort gemeet. Hy mag dalk net die grootste ram wees wat nog ooit op veiling is. Hy's nou 18 en 5/8 gemeet so 'n paar maande terug. Daar's oeye van 14 duim, jong 30 maande oeye van 14 duim. So Karoo Experience het van die beste diere gebring. Ons het vir Henny Stander wat 'n 31,5 duim roundbil op 4,5 jaar aanbied op die veiling. Ons self sit vir Induna op wat ons nou derde Sarsi Colors van het. Hy is natuurlik 'n Tillman halfbroer. Daar's verse van Andrew dragtig van Induna. Induna self word verkoop. Hy's net onder die 49 duim. Daar's verskeie round, buffel en swart-witpens jag en teelbulle. So van die beginnerboer tot die gesoute boer het 'n geleentheid om jagdiere en teeldiere te kry en ek dink dit gaan baie bekostigbare pryse wees. Daar's gemsbokke 40 duim plus dragtig van Spikes, ons groot 44 duim gemsbokbil. Daar's 'n klomp rooibok ramme van oor die 24 duim. Ons het Possible en Bashan wat oorlede is. Ons het van hulle seuns op die veiling, so 'n geleentheid om besonderse springbok genetika te bekom. Dan is daar Monster Dogters, ons groot buffelbil dragtig van Shangaan, wat moontlik 3-in-1 kan wees. En dan gaan ons ook aan Collie beeste aanbied. Daar gaan ontvangerkoeie wees dragtig van Eva en Maximus wat die duurste koei en bil op die veiling was laas jaar en die jaar voor dit. Daar gaan embryos wees in Jersey koeie. Daar gaan kudubulle wees van 60 duim plus. Daar gaan Wagyus wees wat in ontvangers is, Angus ontvangers, Wagyus en dan gaan daar Wagyu versies en Wagyu bulle wees. So daar's letterlik iets vir almal, van 'n beginner tot 'n gesoute boer en ons sien verskriklik uit daarna. Vertel my net vinnig meer, kan jy 'n paar van die gasverkopers net weer so vir my noem en hoe het julle hulle weer gekies hierdie jaar? Kyk, ons gee voorkeur aan almal wat ons ondersteun het oor die jare. So die Kriek Wildlife Group is eintlik 'n kombinasie van 'n klomp gasverkopers van ouens wat ons ondersteun het en waarmee ons saamwerk. Ons besef in die wildbedryf deesdae, jy kan goeie kwaliteit diere by almal kry, maar jy bou verhoudings met mense op en daai verhouding maak dat hy eerder by jou verkoop of koop as iemand anders wat jou kompetisie is. So ons gee geleentheid vir daai gasverkopers om diere op ons veiling te sit en ons waarborg of hoop altyd dat hulle bo mark premie kry op hierdie veiling. Van ons gasverkopers is JAG.TV van ons area, Adriels, Kongoni, De Dew. Ons het vir Karoo Experience weer vir die 2de, 3de jaar in 'n ry. Ja, daar's 'n hele klomp. Henny Stander is daarso. Ons het vir Henny Gous met sy Wagyus. Ons het vir Gemstone met Lankolies. Louis van der Walt sit 'n gemsbok bil op van amper 44 duim. Gamka sit daai 60 duim Spartacus op en ook Mr Magnificent seuns 64 duim seuns wat op is. So ek kan nie almal noem nie, Wintershoek is betrokke, maar daar's 'n klomp van die groter teelers wat almal betrokke is en dis ouens wat ons maar oor die jare
mee saamgewerk het om 'n netwerk te bou. Dis omtrent al soos vriende in die bedryf, meer as net gasverkopers daar. Ja, definitief. Ons bou vriendskap. Die aand voor die tyd het ons weer 'n pre-auction funksie in ons groot bouma. Ons het 'n nuwe bouma gebou met kameelstompe. Ons het weer 'n wynproe. Ons gaan lekker oop vure maak. So die pre-auction funksie is ook 'n hoogtepunt altyd. Net om die gees te vang en lekker atmosfeer te bou voor die groot veilingdag die 21ste. Baie lekker. Sê vir my, is dit weer by Metano privaat wildreservaat? Ja, dis weer by ons veilingkompleks. Daar gaan bouma en katalogus diere wees. So daar's buffels, gemsbokke, rooibokke, springbokke, elande, klomp van die diere is voorbeelde in die hokke self en dan is daar 'n klomp diere op katalogus ook. Dis hy. Wel Jacques, jy het gesê jy praat nie baie nie, maar jy het omtrent 'n mondvol gesê. Baie dankie. Ons sien uit daarna. So onthou asseblief die 21ste April by Metano privaat wildreservaat is die Kriek Wildlife Group veiling. Here's what's happening in the industry this week. Tabazimbi Wildlife Services is hosting the Genome Game Breeders Boma auction on the 13th of April at the Tabazimbi Showgrounds. On the 14th of April, Vleisentral is hosting the Hoëveld Boma's game auction at the farm Goede Hoop, Ermelo. The Stone Safaris game auction at Bissiesbult, Brandfort, where they will sell more than 700 Free State game animals, and also Mulati Game Services auction in Brits. Signature Wildlife is also having their auction on Saturday the 14th of April at Kwandwe Private Game Reserve, hosted by Wildswinkel. Remember to RSVP for the WRSA Naboom Information Day that will be held on the 19th of April. And looking at the week ahead, we can look forward to the Kriek Wildlife Group auction on the 21st of April. Wildlife Ranching South Africa recently awarded the Wildlife Rancher of the Year award to well-known Eastern Cape game farmer Warrick Barnard. We bring you an insert on Woody Cape Wildlife. Enjoy. Well, it probably began as a lighty really when my parents used to take me on holiday to the Kruger National Park every June, July holidays, and I guess that's where the passion for wildlife started. Back in 2012, I was contacted by a foreign businessman who expressed an interest in the wildlife sector in South Africa and asked for a bit of guidance as to where he should be investing. So over time we explored different avenues within the wildlife industry, and by 2013 we started to invest in wildlife and began with the breeding operations and expanded shortly afterwards into hunting and ecotourism, which are all vital components of a sustainable business within the wildlife industry. Our core focus is really on buffalo, the East African and Addo bloodlines, but we also breed in the sable antelope, impala, inyala, and then across the board really with all species within the wildlife market. We truly believe that the hunting industry is a big part of our business. It's part of our sustainability going forward. Together with Ikala Veterinary Services in Grahamstown, we've identified specific areas within the wildlife industry that required more research to be able to give us the information and the data necessary to manage wildlife more effectively going forward. The people in this industry are unique. Everybody's special in that they all value and appreciate wildlife. They're prepared to share their expertise, all in the interests of growing our industry. We want to be amongst the top game breeders in the country. We want to be amongst the top hunters within the country, and we want to provide a unique ecotourism experience to our clients. Wild and Wonderlik was proudly brought to you by Kriek Wildlife Group.